Goeiemôre geliefdes en geseëndes van die Allerhoogste. Vanoggend in die oggendure toe ek Vader aanbid het, sien ek so 'n lig buitekant deur die venster en ek gaan kyk toe. En jou waarlik, daar is die maan in al sy pragt en in al sy glorie wat ons God Elohim geskaap het. En ek het dit so geniet en my verkyk aan sy handewerk. En toe dink ek aan hierdie woord in Psalm 96 vanaf vers 5. Want al die gode van die volke is afgode. Maar ja, die Here Jahwe het die hemele gemaak. Majesteit en heerlikheid is voor sy aangesig. Sterkte en sieraad in sy heiligdom. Gee aan die Here Jahwe, o geslagte van die volke, gee aan die Here Jahwe eer en sterkte. Wat 'n wonderlike woord. En luister hier, wat lees ons in Genesis 1, die eerste boek van ons Bybel, die woord van Vader, vanaf vers 14. En God het gesê, laat daar ligte wees aan die uitspansel van die hemel, om skeiding te maak tussen die dag en die nag, en laat hulle dien as tekens, sowel vir vaste tye as ook vir dae, sowel as jare. Laat hulle ook dien as ligte aan die uitspansel van die hemel, om lig te gee op die aarde. En dit was so. God Elohim het toe die twee groot ligte gemaak, die groot lig om te heers oor die dag en die klein lig om te heers oor die nag, ook die sterre. God Elohim het toe die groot ligte gemaak en hulle aan die uitspansel van die hemel gestel om lig te gee op die aarde, om te heers oor die dag en oor die nag, en om skeiding te maak tussen lig en duisternis. Toe sien God Elohim dat dit goed was, en dit was aand en dit was môre, die vierde dag. Wat 'n wonderlike woord. Vader ons mee kom bemoedig en versterk en homself aan ons openbaar as die Skepper God, en om te geniet van dit wat hy gemaak het, en om ons te verheerlik in hom en sy heerlikheid te aanskou, maar ons is ook sy handewerk. En as ons verheerlik in hom wat ons gemaak het, dan sal hy ons ook gee.